Die berghaans het 'n veer laat val van die hoogste kraans by Woopertal. My hart staan tyd al meer en meer. Ek stuur vir jou die berghaans weer. Met dese wil ek vir jou sê hoe diep my liefde vir jou lê. Die natuur, sien daar skoonheid. Oh, dit is verskriklik mooi. Baie mooi, oh. Baie mooi. Wat is die drie woorde wat jy elke oggend vir my moet sê as ek wakker word? Koffie of tee? Jy kom woon nie net 'n seremonie by nie. Jy spandeer 'n naweek in die Fairfort Koepel, 'n wêrelderfenisgebied met baie om te doen. Twani Boskamp is 'n bosparadys op sy eie. Verblyf hier is egter beperk, maar Parys en omgewing bied volop goeie oornagfasiliteite, soos Waldegra Golfland goed of Igweni Lodge op die Vaalrivier oewer. Ons plaas al die skakels op die uitnodiging. Engel, wat het jy met my hare doen vir die seremonie, hè? Moet ek dalk 'n bietjie uitgedink, miskien kan ek 'n stomp daan sit op die takkies of vol struis? Wat ek jy? Engel! Engel! Luister! Engel! Wat denk jy? Hier is ons nou by die rooikatlape by Twane Boeslaat, waar ons die hele naweek gaan lekker kuier, veral vrydag aand voor die troue. En jy hoef glad nie te bekommer nie, want dis glad nie wilde of gevaarlike diere wat iets aan jou sal kan. Okay, Engel, moet nie nou kyk nie, maar ek dink daar is 'n kat wat jou bekruip agter jou. Denklike shooter kry. Wat saam met ons heerlike herinneringe in die donker.